My hande hef ek op. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening weer vandag hier by julle met 'n boodskap met die titel Die Groot Opdrag. Die Groot Opdrag. Dit beteken dis die hoofopdrag. Ek wil vir jou vra vandag, sien jy jou as 'n kind van God? Kind van God. Jesus het hierdie boodskap al aan al die kinders van God uitgestuur, die groot opdrag. Kom ons gaan hoor wat die Here vir ons gesê. Markus 16. Want ek wil nie die groot opdrag mis nie, want dan het ek dalk alles gemis, né? Goed. Markus 16 van vers 14. Later het hy aan die 11 verskyn en toe hulle aan tafel was, het hy dadelik hulle ongeloof en hardheid van hart verwyd, omdat hulle die wat na hom sy opstanding gesien het en nie geglo het nie. En hy het vir hulle gesê, gaan die wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Daar is die groot opdrag. Gaan die wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Julle, daar is die groot opdrag. En ek wil vir julle vra vandag, julle, werk ons aan die groot opdrag. En weet julle wat, ek weet ons as mens het hierdie ding, hierdie woord, hierdie ene, ja maar. Weet jy wat? Die Here sal jou help. Ja maar ek is nie 'n evangelis nie, ja maar ek is nie 'n prediker nie, ja maar ek weet nie hoe nie. Die Here sal jou help, jy moet net gewillig wees. As jy vandag daar is en jy sê, Here, ek wil, help my. En weet jy wat, op jou spesiale manier, soos wat God jou gemaak het, op die manier wat jy mense kan bereik, né, kan jy die wêreld ingaan en die ganse mensdom bereik met die evangelie van die boodskap van wat Jesus Christus vir hulle betaal het. Hoekom is hierdie boodskap so belangrik? Julle, ek het een aand 'n droom gehad van hoeveel mense gaan hemel toe en hoeveel mense gaan hel toe. En weet julle hoekom gaan mense hel toe? Omdat meeste van die mense om hulle nie oor Jesus getuig naby hulle nie, en nie met hulle praat oor die Here nie, en nie hulle vertel dat hulle in 'n nabye verhouding met Jesus moet wees nie. En dan is dit partykeer hulle beste vriende. Dis hulle eie boeties en sissies en familielede, en hulle vertel hulle nie hierdie dinge nie. En daarom gaan daai mense hel toe. Hulle gaan hel toe. So die groot opdrag is, gaan die hele wêreld in en gaan verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Dit beteken, so ver as wat jy kan, almal wat jou pad kruis, moet jy met die boodskap van Jesus Christus aanraak, julle. En moenie sê ek kan nie. Sê, Here, help my, en wees net gewillig. En jy sal sien dat die Here dit vir jou doen. Nou hoor wat sê hy hierso vir ons. Hy sê, nadat hy dit gesê het, want hy wat glo en hom laat doop, sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg, in my naam sal hulle duiwels uitdryf. En nuwe tale sal hulle spreek. Slange sal hulle opneem, en hulle sal iets dodeliks drink, en dit sal hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê, en hulle sal gesond word. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel, en het gaan sit aan die regterhand van God. Julle, hier is Jesus se laaste woorde op die aarde, voordat hy in 'n wolk omhul is en in die hemel opgeneem is. Die groot opdrag. As jy 'n Christen is, is die opdrag joune. Kom ek en jy gaan, en ons gaan dra dit uit. Ek wil 'n gebed vir ons doen. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Ons vra U, Here my God, help ons, dat ons sal besig wees om U boodskap uit te dra oor hierdie hele aarde. Ons dank U daarvoor en ons prys U en ons ontvang dit nou in Jesus se naam. Amen. Ek het weer 'n visioen gesien. Want ek hoor hoe sê mense, dis moeilik. Terwyl ek besig is om hierdie gebed te doen, wys die Here vir my, in Engels het hulle 'n ding, hulle noem dit 'n chain tong, né? Nou dis 'n ding, hy lyk soos 'n waskrib, maar hy het 'n ketting aan. Het julle al gesien hoe moeilik is dit om 'n ronde pyp, né? 'n Ronde gladde pyp vas te draai. Dis moeilik, né? Nou 'n chain tong of daai waskrib ding met die ketting om, sit jy om daai pyp en hy klamp daai ding en dan vat jy daai ding en jy draai hom vas. Die Here sê, dit wat vir jou moeilik gaan wees, wat jy moeilik gaan vind om te doen, as jy net gewillig is, sal hy jou toerus en hy sal jou die gereedskap gee sodat jy dit kan doen. Moet jou nie bekommer nie. Wees gewillig en gaan en doen dit. Liefde seëning. Pastoor Johan. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.